Maats, is so lekker om saam met julle weer verder te kan stap en kom ons kyk of ons net verlede week se handsyne kan onthou. Ons het geleer van Josua, generaal Josua, en hy het verdeel en hy het verower. En toe het hy ons daai 12 stamme verdeel in die 12 dele van die land en toe was daar rigters wat God gegee het. Maar kom ons kyk of ons net gou van die begin af weer al die handsyne kan onthou wat ons geleer het. Ja, staan gou lekker, maak lekker wyd spasie, dat jy nie iemand raakslaan nie, en ons begin met die handsyne. God het in die begin die hele aarde en hemel geskep, en toe is dit die sondeval, en toe die vloed, en toe is dit nasies, Abraham, Isak, Jakob, Josef, onthou julle, en toe is dit Moses, Pasga, en die wet wat hy gegee het, en die tabernakel, wat die Here gevra het, wat hy saam met hulle wou bly. Na dit het die Here vir hulle feeste en offers gegee. En toe het hy gesê, ons gaan 'n sensus hou, ons tel, soek, en hulle wou mos nie toe besluit het om die land in te neem nie, toe is dit swerf en sterf. Ja, en toe het die Here vir Moses het die tweede wet gegee, en daar vind ons Moses sterf. Toe is dit Josua verdeel die land, en ons vind dat hy het verower, en toe is dit die 12 stamme, wat hy voorplek gee, en die rigters. Daar sê hy, is 'n klompie maar, as ons hulle so oefen, dan doen ons hulle. Nou vandag leer ons van die rigters. Die rigters was geestelike militêre leiers. Met ander woorde, hulle doel was om oorlog te maak, maar hulle het ook die Here geken. En die eerste rigter wat ons van leer, is iemand met die naam van Deborah. En haar teken gaan ons wys so om te wys dis 'n vrou, né? So haar lang hare wat sy seker gehad het, Deborah. Nou die Here het vir Deborah geroep om die volk te help teen die vyande van die volk. Want weet julle wat? Dit het baie keer gebeur dat die volk voor die tyd bid en dan het hulle oorwinning en dan sit hulle lekker en dan sê hulle, ja, ons het hierdie geveg gewen, is ons wat so sterk was. Maar Deborah was baie wys. En toe by geleentheid toe die vyande weer kom om die volk aan te val, toe wil die koning, toe besef hy, maar Deborah is baie slim en hy vra haar hulp, en Deborah leer die volk om eers te bid, en in die geveg te bid, en na die geveg ook te bid, en die eer vir die Here te gee. Maats, en ons kan baie leer by dit, né? Dink soos byvoorbeeld as jy eksamen skryf, nou moet jy wiskunde skryf môre en dan sê jy, ag Here, help my tog net met die wiskunde asseblief, en dan môre skryf jy, en daarna dan sê jy, ek het daai wiskunde dan baie goed gedoen, né? Papa en mamma, ons doen dit ook baie keer, ons doen aansoek vir 'n werk, en dan sê ons, ag Here, ek beloof ek sal kerk toe gaan, ek beloof ek sal Bybel lees en bid, laat ek net die werk kry. En as ek klaar die werk gekry het, dan sê ek, hulle hou baie van my CV is baie goed. En dit het Deborah vir hulle kom leer, om die eer aan die Here te gee. Om eers te bid, en in die situasie te bid, en na die tyd en dankie te sê, en die eer vir die Here te gee. So kom ons wys net gou weer haar teken, Deborah, né? Nou die tweede rigter wat die Here geroep het, was 'n interessante persoon, sy naam was Gideon, en ons gaan sy teken so wys, gaan nou vir julle verduidelik, ons kan hom amper so wys, dis 'n lappie wat ons uitdroog, maar kom ek vertel die verhaal. Daar was 'n klomp vyande, hulle naam was die Midianiete, nie die muskiete nie, die Midianiete, maar hierdie goed was soos muskiete, hier rondom jou en hulle irriteer jou, né? Hulle het die Israeliete baie probleme gegee. Hulle vat hulle oeste, sodra hulle oeste reg is, dan kom steel hulle al hulle mielies, en die wat oor is, brand hulle sommer af. En toe sê die Here, ons moet die Israeliete help, en hy roep toe vir Gideon. Maar is baie interessant, Gideon is toe besig om weg te kruip, en daar waar hy wegkruip, is hy besig om die graan te dors van die dorsvloer af, en dan hoor hy 'n stem, iemand sê, dapper man, ek roep jou, en Gideon dink, hier's nie 'n dapper man hier rond nie,
En toe besef hy, maar die engel van die Here praat met hom. En toe sê die Here vir hom, ek wil jou gebruik om die volk te red. Hy sê, nee, Here, hierdie verkeerde persoon weet. Want my familie is die minste belangrik van al die 12 stamme, onthou julle. En ek is die minste belangrik van al die seuns van my pa. Ek kan nie. En die Here sê, Gideon, ek wil jou gebruik. En toe sê hy, Here, ek wil eers 'n teken hê. En hy vat toe 'n skaapvelletjie. Nou, hierdie is 'n skaap wat in die stad groot geword het, nie in die Karoo nie, dis hoekom hy was 'n vankie skaap. Julle kan sien, hy's oranje, né? Maar in elk geval, en hy vat daai skaapvelletjie en hy sit hom so op die dorsvloer en hy sê, Here, wat jy moet doen is, hierdie velletjie moet nat wees en rondom moet droog wees, dan sal ek glo u roep my. En die volgende oggend toe is dit so, en hy droog 'n hele kommetjie, droog hy so uit, dis hoekom ons die teken so maak, né? Maar hy glo dit toe nog nie. Hy sê, miskien was dit wetenskaplik iets wat gebeur het, want ons wil mos altyd dit wetenskaplik verklaar, en toe sê hy, Here, kan ek dit weer toets, asseblief? Hy sê, ek wil weer die velletjie so neersit, en nou moet dit wees, dat hierdie velletjie droog is binne, en dit moet nat wees buite, en so gebeur dit. En toe sê Gideon, okay, ek sal. En toe gaan haal hy vir hom 'n klomp manne, en die Here sê, nee Gideon, jy het te veel manne. Jy moet net 300 hê. En julle met 300 manne het Gideon en sy manne, het hulle daardie vyand gewen. Maar dit was God wat hulle gehelp het, en hulle het die eer vir die Here gegee, want dis wat die rigters vir die volk wil kom leer, om die eer aan die Here te gee. Maar die volk het alweer vergeet. En toe roep die Here 'n man wat baie bekend is. Julle ken hom. Sy naam was Samson. Ja, kan jy sien, dis sy teken, Samson. En ek wil julle gou uitdaag. Julle moet nou, daar waar julle staan, gee gou 'n pause wat lyk so Samson, wat hy gaan seker so maak, hy gaan so maak, ek weet nie, maar neem hom af en laat mamma hom afneem, en dan stuur hy hom vir my. Stuur hom vir my en vir Jaco. En die wat dit vir ons stuur, ons gaan vir jou sweet gee by die kerk. Die wat nou ver is, ek is regtig jammer. Ek hoop pappa en mamma sal vir jou een gee, want ons kan dit nou nie kry nie. Maar as dit moontlik is dat jy naby is, gaan jy raai lekker kry. Maar ek wil sien hoe lyk hy pause, né? Samson was baie sterk van buite, maar hy was nie sterk hier nie. Hy het nie die Here regtig geken nie, en hy het nie geluister vir die Here nie. En daarom toe die Here hom roep, hy was 'n Nasareër. Dit het beteken hy mag nie sy hare sny nie, dit het beteken hy mag nie wyn gedrink het nie, en dit het beteken hy mag nie naby dooie goed gekom het nie. Maar Samson het nie omgegee nie. En in daardie tyd het hy sommer 'n kakebeen gevat, en toe die Filistyne hom aanval, hy het hulle goeie pak slag gegee, né, met daai kakebeen. Maar hulle wou die hele tyd weet, waar is sy krag? En toe raak Samson verlief op 'n meisie. 'n baie mooi meisie, maar nie van sy eie mense nie. Haar naam was Delilah. En Delilah sê, Samson, as jy my lief het, sal jy vir my sê, waar is jou krag? En Samson het in die begin nie die geheim vertel nie. Julle moet ook nie, as jy geheim het, moet dit nie vertel nie. Vertel dit net vir pappa en mamma. Maar in elk geval, en hy sê, nee, hy gaan nie sy geheim vertel nie. En hier by die 6de keer, toe vra sy weer, en sy sê, Samson, as jy my lief het, sal jy sê. En hy vertel toe vir haar as sy hare gesny word. Daardie nag kom die Filistyne en hulle sny sy hare, en julle, dis 'n baie hartseer verhaal. Samson het al sy krag verloor, en hy moes toe die werk doen wat die donkies gedoen het. Hulle het goed gemaal, en so aan 'n pyp of 'n stuk hout, en dan moet hy dit so in die ronde stoot, met al sy krag. En hy het die Here gevra, Here, ek is baie jammer. En aan die einde sterf hy, wanneer hy 'n pilaar met hulle vergadering, wanneer hulle met hom spot, dan trek hy dit so in mekaar, en dan val alles daarop, al daardie Filistyne. Maar toe het hy eer vir die Here gegee. En ons teken wat ons het, kan julle sien, hoe Samson sê hierdie ding, vir my is dit sterk, hy het hom sommer met 2 hande, né? Samson sê hom sommer met sy pinkie so gelig het, en so sterk was hy. Maar die teken is Samson. Kom ons kyk gou weer daai tekens wat ons onthou. Deborah, tweedens Gideon en Samson. En nou kom ons by die laaste ene. Nou in daardie tyd, die laaste versie van die boek van Rigters sê, en elkeen
het gedoen soos hy goed dink in sy eie oë. Weet julle, almal behalwe Rut. Dis haar teken. Behalwe Rut. Dit het gebeur dat die volk het weer gedoen wat hulle wil. En toe die Here weer 'n vrou geroep. En dit is fantasties vir julle as dogters, dat julle kan weer die Here roep, seuns en meisies. Hy roep vrouens en mans. Maar wat het gebeur? Rut was 'n Moabitiese vrou, sy was nie 'n Israeliet nie, en sy het saam met haar skoonmoeder en haar skoonsussie het hulle gebly in Moab. Baie swaar gekry, hulle mans is toe dood, en toe besluit hulle gaan terug Bethlehem toe. Die sussie het toe daar in Moab gebly, maar Rut sê toe vir haar skoonma, vir Naomi, sy sê, mamma, waar jy gaan, gaan ek, en waar jy bly, gaan ek bly, en belangrik, jou God gaan my God wees. Weet julle, en Rut was baie lief vir die Here, en daarom hierdie is eintlik 'n liefdesverhaal, ek het so 'n hartjie gebring, maar julle sal nou sê, ja, maar wat 'n liefdesverhaal, ek gaan jou nou vertel. Rut kom toe daar, en in daardie tyd, omdat hulle swaar gehad het, gewoonlik wanneer hulle die oeste gehad het, hulle van die koringare gelos, sodat die mense dit ook kon optel, en Rut en haar moeder het dit gaan optel, en 'n man met die naam, die eienaar, met die naam van Boas, het haar gesien, en uiteindelik het hulle getrou, en so gebruik God vir Rut, om ook sy volk te red. Maar weet julle wat is vir my wonderlik? Rut het uitgestaan, sy het nie gedoen wat die ander gedoen het nie. Kom ons kyk of ons dit weer kan sê. Deborah, Gideon, Samson, elkeen het gedoen wat hy goed dink in sy eie oë, behalwe Rut. Maats, dit leer vir ons. Weet julle, wanneer jy 'n diamant kry, as 'n juwelier 'n diamant wil wys, dan sit hulle hom teen 'n swart agtergrond. Dan sit hulle hy diamant daar, dan skyn hy baie mooi. En die Here wil hê ons moet soos Rut, moet ons skyn teen jou wêreldse agtergrond. Hoe kan ons dit doen? As jy daar by die skool is en jy sien iemand het nie broodjie of so nie, dan gee jy maar van jou kospakkie vir daardie persoon of jou broodjie. Of wanneer jy vir iemand vriendelik is, dan sê jy soos Rut. Dan doen jy anders as die wêreld. Nou, maats, volgende week gaan ons verder stap, maar kan ons net gou weer kyk of ons vandag se gedeelte weer kan onthou? Die tekens staan gou weer baie mooi. Ja, seuns en meisies. En ons onthou die rigters, Deborah en Gideon en Samson, en onthou om vir my daai foto te stuur, en almal het gedoen wat reg was in hulle eie oë, behalwe Rut. Ons sien volgende week en dan stap ons weer lekker saam, hoor. Oefen dit.